Hi, baie welkom by ons laaste les vir hierdie kwartaal. Ons het hierdie kwartaal gekyk na die boek van die Psalms en ons is by ons laaste les, les 13. En ons opskrif vir hierdie laaste les is Wag op die Here. Ons laaste geheetekstvers ook vir hierdie kwartaal vind ons in Psalm 27 vers 14. Dit lees: Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Ek lees weer, dis Psalm 27 vers 14. Wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot eer en voorreg ons het om by ons laaste les toe kon gekom het van die boek Psalms. En Here, waar ons hierdie les nou nog gaan kyk, wil ek u bid, Heer, dat u ons asseblief sal help te verstaan en dat ons sal volg waar u ons lei. Ons bid dit in Jesus' naam. Amen. Hi, baie dankie dat julle saam ons inskakel. Ons is by Sondag, en Sondag se opskrif is geroepe om te wag vir 24 Maart. Nou hier is 'n hele paar gedeeltes wat hulle wil hê ons moet gelees. Dis Psalm 27 vers 14, 37 vers 7, 9 en 34. Psalm 39 vers 7, Psalm 40 vers 1, Psalm 69 vers 6, Galasiërs 5 vers 5 en Romeine 8 vers 18 tot 25. Kom ons kyk gou daarna. Psalm 27 vers 14, wag op die Here, wees sterk en laat jou hart sterk wees. Ja, wag op die Here. Dis ons skriftuur, ag ons geheetekstvers, askies, né? Dan Psalm 37 vers 7, vers 9 en vers 34. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toorig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer, en dan vers 9, wat die kwaaddoener sal uitgroei word, maar die wat die Here verwag, hulle sal die aarde besit. En dan 34, so Psalm 37 vers 34, wag op die Here en hou sy weg, en hy sal jou verhoog om die aarde te besit. Jy sal met welgevalle neersien op die uitroeiing van die goddelose mense. En dan het ons Psalm 39 vers 7, ek weet nie lekker waar hy inpas nie. Dit sê, waarlik die mens wandel as skadubeeld rond, ja, hulle wandel verniet, hulle stapel op en weet nie wie dit sal insamel nie. En dan Psalm 40 vers 1, ek het die Here lang verwag, en hy het hom na my toe neergebuig, en my hulpgeroep gehoor. En dan Psalm 69 vers 6, laat die wat u verwag, deur my nie beskaamd staan nie, o Here. Here van die leerskare, laat die wat u soek, deur my nie in die skande kom nie, o God van Israel. En dan vra die les, ons moet ook kyk na Galasiërs 5 vers 5, dit sê, want ons verwag deur die gees uit die geloof, die geregtigheid waarop ons hoop. En dan Romeine 8 vers 18 tot 25, want ek reken dat die leiding van die teenswoordige tyd nie opweeg teen die heerlijkheid wat aan ons geopenbaar sal word nie, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God, want die skepping is aan die nietigheid onderworpe nie gewillig nie, maar terwille van hom wat het onderwerp het, in die hoop dat ook die skepping self vrygemaak sal word van die slavernij, van die verganklikheid, tot die vryheid van die heerlikheid van die kinders van God. Want ons weet dat die hele skepping tesame sig en tesame in baringsnood is tot nou toe, en nie alleen dit nie, maar ons self ook, wat die eerstelinge van die gees het, ons sig ook in ons self in afwachting van die aanneming tot kinders, namelijk die verlossing. Nou, om te wag is nie makkelijk nie, nee. Oef, dis een ding waarvan ek nie hou nie, om te wag. Dis een van die dinge wat miskien die bloeddruk die hoogste laat opgaan. Ek kan een mens nogal moeg maak, en dit kan veroorsaak dat een mens moedeloos word, om te wag. Maar ongelukkig maak die saak wie ons is nie. Maak die saak wat jou stand is nie. Almal van ons moet op een of ander tyd vir iets wag. Of het nou is in die ry by die bank, of die inkoopie ry, en of het nou is 'n ou wat so stadig ry voor jou, en of het nou is miskien vir 'n mediese uitslaa, wat ook al is, ons allemaal moet wag.
Nou die gedachte om op die Here te wachten, kom niet in die psalms voor nie, maar dit is recht dier die skrif, wat ons hierdie idee kry van om op die Here te wachten. Maar dit neem deursettingsvermoe. Die lesie sê vir ons, deursettingsvermoe is die gelovige se hoogste verbintenis tot een leven wat weier om te soeg voor die vrees dat God ons op een manier te leer gaan stel. Maar om op die Here te wachten, om deursettingsvermoe te hee, is meer as om net vast te byt. Want hierdie verlange wat ons vind, wat die Bijbel van praat, is meer as een verlange na beantwoorde gebede soos om een werk te kry, of om gezond te word. Kyk wat sê die Psalm, Psalm 63 vers 2, hy stel dit soos volg, dit sê, O God, U is my God, U soek ek, my siel dors na U, my vlees smag na U, in een dor en uitgedroogde land sonder water. Nou sê die les hier so, die psalmdigter wag op vele genadegawes van bo, maar die verlange om naby God te wees, oortref enige ander begeerte en behoefte in sy lewe. En my vraag is, wow, is dit waar van my en van jou? Al die versoek wat ons voor die Here neer lê elke dag. Hoe groot is die versoeke teenoor ons versoek of ons begeerte om naby die Here te wees? Soos wat hierdie psalmdigter in Psalm 63 vers 2 sê, sy begeerte met alles in hom is net om by die Here te wees. Is dit waar van jou en van my? En dit is nogal een vraag waaraan ons kan dink, nie? Wat interessant is, wat ons ook gelees het in Romeine 8, is dat die hele skepping op God wag. Nee? Ons het gelees onder andere in Romeine 8 vers 19, waar het sê, want die skepping wag met reikhalsende verlange op die openbaarmaking van die kinders van God. Nou, terwyl ons so op die finale verlossing en herontmoeting met God wag, saam met die hele skepping, tesame sig en tesame in baringsnood, is tot nou toe, bly die Here nietemin deur die Heilige Gees by sy kinders. Maar intussen, terwyl ons wag, is ons geroep om te getuig. Waarvan gaan ons getuig? Ons gaan getuig van dit waarvoor ons wag. Ons naam is 7-dag Adventiste, die naam Advent. Beteken ons wag, en ons wag op wat? Ons wag op die wederkomst van die Here, wanneer hy al die sonde en die pyn en die haat tot die einde gaan bring, wanneer hy vir ons 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan gee. Dis die blye boodskap, dis die evangelie boodskap, wat ons na die wêreld toe moet vat, terwyl ons wag, en daai hoop wat in ons harte brand, dis daai hoop wat ons met ander moet deel. Hier is 'n gedagte aan die einde van die dag, wat jy bietjie oor kan nadink. Dit lees. Vir watter dinge wag jy op die Here? Hoe leer 'n mens om gelowig en met vertroue op hom te wag? Veral wanneer die dinge waarvoor jy vra nog nie gekom het nie. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Dankie Hemelse Vader dat ons kan weet dat ons is geroepe om te wag. Dat om te wag deel van ons taak is. En dat om te wag nie beteken ons net stil sit nie, maar juis dat ons dit waarop ons wag, terwyl ons wag, met ander moet deel. Ons groot hoop, ons verlossing in Jesus. Dankie Hemelse Vader, dat ons sekerheid kan hê van U verlossing, van U redding en U belofte, wat wel binnekort gaan geskied. Dankie Here, in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.